Die volgende vraag, Harry, wat ek vir jou wil vra is Afrikaanse musiek altyd goed? Nee. En Hop op spinnekop. Yes, dis 'n banger. Hy het letterlik 'n nuwe liedjie Oorwurm uitgebring. Moenie, moenie, asseblief moenie. Jy Kurt, ek gaan eerlik wees, ek love jou oor die algemeen. Ou Oorwurm is nie dit nie. Ek hoor jou en ek gaan dalk nie stry oor Oorwurm nie, maar Hop op spinnekop is sketchy. Dis regtig, dit vang mens. Jy's kens. Ja, dis reg. Jy kan maar so dink en ek dink dis weer eens hoekom ons opinies deel, maar Kurt Darren byvoorbeeld, laat dit nie partykeer jou dink aan Papsop Winterwater Nat liedjie. Ek kan daai liedjie nie hanteer nie. Dit is maar interessant. En dit wys jou eintlik net hoe mense ons almal verskillende smake het, maar Afrikaanse musiek oor die algemeen is eintlik maar net goed. Ek weet nie. Jy weet, daar's uitsonderings. Ek moet dit baie duidelik maak. Ek's mal oor Spoegwolf, ek's mal oor Zaan Sonnekus, Joosje na die reën, jy weet, Herman Kleinhans, selfs 'n paar regtig oudtydse Theuns Jordaan liedjies. Jy weet, my ma het my grootgemaak met Lorrie Carell. Dis stunning. Ja, Kinders van die Wind is ongelooflik mooi. Nee, Daar's 'n paar baie nice Steve Hofmeyr songs. Maar ek gaan eerlik wees, vir my, ek het dit al klaar het jy. Maar ek voel hoe verder tyd aanstap, hoe slegter word Afrikaanse musiek.